Ek kon daar in 2011 het ek 'n panic attack gehad. Dit was 'n koue November aand gewees. Ek sal dit nooit vergeet nie. Ek het wakker geword en ek het besef ons het gedink ons gaan 'n familie, ons het al ons kids verloor, ons het miskrame en anencephalies wanneer die kopbeen nie toe maak nie. Dis klein seentjie gewees. So all that happened and we knew it was over. It was done. Ons het my kreer was in Vlaarde gewees. Ons het al ons geld spandeer en al daai goeders het op my neergedaal en wat ek besef het op daai saam van die geveg was, dit was my 20s en my 30s en ek het dit nou spandeer en I have no comeback. En toe gaan bid ek 2 in die oggend en ek sê God, what gives? Was daar nie beloftes gewees nie? I felt like I was faithful, like I did my thing, you weet what happened. And ek sê toe vir my, I have no evidence that you're my life. How is it even possible that this could have happened? Yeah. Wasn't I faithful? Gaan ek bed toe, toe maak ek my iPad oop, so dat ek 'n boek kan lees, dat ek aan die slaap kan raak. En die eerste ding wat ek lees is, if God did not spare his own son, whom he loved and whom he was well pleased from the wilderness, why would he spare you from it? Nou, daai informasie op my kop gegaan. En toe 'n week later was ons by 'n vriend se huis gewees en daar was 'n ou wat vir mense gebid het en hy het soos 'n profetiese gawe gehad. En hy bidte vir my en my vrou en die eerste ding wat hy sê is ek sien daar's 'n muur tussen die twee van julle in julle verhouding. Ja. En hy kyk toe vir my en hy sê vir my luister, jy daarvan om vinnig te praat, soos jy self nou agterkom het. En jy praat so en sy daarvan om te dink. En dan sien ek hierdie scenario, sy praat en dan val jy in die hele tyd in die rede. Jy het hart gebreek. En God sê met op haar hand. Oh, my. Ek kyk langs my, sy sit trane, 'n poel so in haar skoot. En hy kyk toe vir my sê God het vir jou deure oopgemaak en toe maak die deure toe. En hy sê ook jy weet your heart's not surrendered and you've not been willing to pay the price. Ek sê en wat? Ons is deur 10 jaar se hel and I've not been willing to pay the price. What are you even talking about? En hy het ook gesê if you will take this seriously the rebuke that you're getting then between 2012 and 2014 God will restore your voice. En Lee en ek het die volgende gepraat en ons het besef, ons het deur soveel moeilike tye gegaan. Dat wat gebeur as jy deur moeilike tye gaan, veral met jou in jou verhouding, jy maak jou hart toe want jy sê ek gee geen meer liefde uit nie, beteken geen meer seer in nie. Die probleem is dat verloor jy intimacy. And then the wall grows. So elke dag kom maar bakstene in jou lewe in en jy kan of daai bakstene ignoreer en as jy dit doen, dan bou dit 'n muur. Of jy kan daar praat, jy kan dit deur dit fight, jy kan daai bakstene weggooi. Mm. En dan bou jy die intimiteit.